Goeiemôre. Vanoggend gesels ons oor die kroon van die skepping. Genesis 1 vers 26 tot 28. As ons oor liefde in die Bybel wil skryf, waar begin jy? Reg by die begin, by die skepping. Op die laaste skepingsdag wou die ganse skepping bars van opgewondenheid, want uiteindelik was alles gereed vir die kroon op God se skepping. Met groot sorg het God die heelal gevorm tot 'n meesterstuk. Die aarde word uniek gemaak sodat lewe daar gevestig kon word. Met sy fyn kunstenaarshande vorm God hierdie groen planeet en maak dit bewoonbaar. Hy vestig plante daarop en om kos te maak vir die verskeidenheid van diere, maar ook om broodnodige suurstof te vervaardig, waar sonder diere natuurlik nie kan lewe nie. Wanneer alles gereed is, vestig hy die seediere, die voëls, uiteindelik ook die landdiere. Dit is 'n absolute juweel. Die aarde, alhoewel dit relatief klein is nie heelal, is die kroonjuweel van sy skepping. God het gesien dat dit goed is. Maar dit was steeds nie klaar nie. Daar was nog een laaste item op God se agenda. Dan uitrei die verrassende woorde. Kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger. God wil iemand op hierdie wonderlike kroonjuweel plaas om hom te verteenwoordig. Daar moes iets van homself wees in hierdie persoon en hy wil hom aanstel om sy skepping te bestuur namens hom. Let wel dat God hier van homself in die meervoud praat. Verwys dit na die drie eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees? Ons kan nie met sekerheid sê nie, maar met wie God hier beraadslag, is nie belangrik nie. Die beeld wat gebruik word, is wel van uiterste belang. Wanneer God sê, kom ons maak die mens na ons beeld, sien jy dadelijk die prentjie van 'n groot koning, wat beraadslag met sy raadgevers, wanneer hy 'n baie besonderse en belangrike taak aanpak. Die mens is vir God baie besonders, en hy word absoluut uniek en met groot liefde geskep. Totaal anders is enige van die ander skepsele. Hy word God se verteenwoordiger, en dit beteken, dat daar 'n besonderse verhouding tussen hom en God moet wees. As jy iemand verteenwoordig, stel jy jouself in daai persoon se plek. Om dit te kan doen, moet jy hom deeglik ken en moet julle mekaar verstaan. Jy sal weet wat hy sou wou hê. Jy is dus amper 'n afbeelding van daai persoon wie jy verteenwoordig. So was die bedoeling van God, dat die mens in 'n besondere verhouding moet kom staan en sy wil doen. Omdat God die koning by uitstek is, kry die mens dus ook outomaties koningsgesag. Dus sê God dat die mens moet heers oor die diere. Hy kry volle gesag van God om te regeer oor die skepping namens God. Maar hy kry ook die opdrag om die aarde te vul en te bewerk. Vandag weet ons baie goed dat mense nie almal dieselfde is nie. Maar een ding staan soos 'n paal bo water, dat elke mens nog steeds vir God iets besonders is. Net soos met die skepping van die eerste mens. Ek en jy is steeds geskep na God se beeld. Ons is steeds sy verteenwoordigers, maak nie saak wie of wat ons is nie. As ons hom verteenwoordig, moet ons ook iets van sy beeld vertoon, iets van sy regverdigheid en veral van sy groot liefde. Die Bybel leer ons dat God liefde is. Dus moet daai liefde ook in ons as sy verteenwoordigers reflekteer. Die heel belangrikste element is natuurlik dat daar 'n verhouding moet wees tussen ons en God.
Hoe kom jij in so'n verhouding? Eenvoudig, deur geloof in Jesus Christus. Hiermee bedoel ek nie slechts om te glo dat hy bestaan nie, maar ook om hom in die geloof aan te neem as jou saligmaker. As jy sy verteenwoordiger, leef jy dan sy beeld van liefde uit, teenoor God in die eerste plek, as ook teenoor jou medemens. So is wat Jesus vir ons kom demonstreer het. Hy het fisies op aarde kom wys hoe so 'n verteenwoordiger behoort te lewe. Die wonderlike is, dat het nie maar net 'n paar uitgesoekte speciale gelowiges is, wat God kan te verteenwoordig nie, maar dat elke gelowige die vermoë kry om te kan doen. Jy moet jouself net gewillig verklaar. Die Heilige Gees sal jou daarin lei. In die tweede plek gee God vir my en jou as gelowiges ook elkeen dieselfde gesag om te heers as wat die eerste mens gekry het. Die mag om te kan heers is aan my en jou toevertrou. Jy kan dus besluite neem oor jouself, as ook ander mense en die skepping. Maar jy moet dit altyd baie goed onthou, dat die mag om te heers ook 'n baie groot verantwoordelikheid inhou. Dit beteken byvoorbeeld nie, dat jy maar kan maak en breek soos jy wil nie. Om jou mag te misbruik en ander mense uit te buit, is totaal verkeerd. Om te heers beteken om met oorleg te bestuur, bou, beskerm, bewaar. Onthou, jy is die verteenwoordiger van God, en dus moet jy jouself altyd die vraag afvra of jy steeds namens God regeer en sy belange in gedagte hou, en of dit vir eie gewin gebeur. Om te bewerk is eveneens 'n groot verantwoordelikheid. Bewaar ek wanneer ek bewerk, of buit ek God se skepping uit? Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek u verteenwoordiger kan wees. Maak my asseblief 'n waardige verteenwoordiger vir u. Amen. Mag jy 'n pragtige dag beleef.